Ja, alhoewel ek ongelukkig blou aan het, jy weet, is my hart maar by Gim. En alhoewel Boys High die laaste paar jaar gedomeineer het, dink ek is dit tyd dat dit moet verander. So jy weet, altyd spanne het goed vertoon, relatief goed vertoon hierdie jaar en ek dink interskool is maar altyd 'n gelykmaker ook. So ons hoop vir 'n goeie wedstryd en hopelik kan Gim 'n bietjie die bordjies verhang. Ek dink Perdegem het 'n baie goeie span hierdie jaar. Ons het 'n goeie seisoen sover agter die rug. Dit was 'n tawwe wedstryd, ag, tawwe wedstryde gehad en ons is van die veld af en op die veld is ons broers. Ek dink dit is wat ons so ver laat kom. Maar soos julle weet, is interskole altyd 'n gelyke kans vir die wen. Ons moet maar net sien wat gebeur op die dag. Ons kyk eintlik na statistieke. Het gaan oor wat die Saterdag op die veld gebeur. So ons is nie heeltemal, ons bedoel, statistiek is statistiek. Nee, dis altyd great om die old boys weer terug te kry. Die ouens wat diep spore getrap het by skool, maar ook, jy weet, provinsiaal en Suid-Afrikaanse rugby. Ons het een jaar, hierdie was 2004, het ons 'n reunie al is die big brag wat nou soos Vrydag is, en toe kry ons daai vier bokkies, sien jy, uit De Wet, Barry, John en Schalk en Marius, en Jake White was 'n gasspreker. Hy was hulle coach. Dit was die 2007 squad, World Cup squad. En jy sien hulle denims aan, maar ons het hulle elkeen 'n skoolbaadjie gegee en die kinders het dit verskriklik geniet. Ja, ons het sover 'n baie goeie jaar, so ons is baie positief oor Saterdag. Maar interskole soos elke jaar is elke keer 50-50. Boys High, dit is hulle 150-jarige bestaanjaar span. Hulle het al die jare wat hulle teen ons span gespeel het, eintlik baie ver gewen. Jy weet, hulle het drie SA skole spelers, hulle het die SA skole afrigter, hulle het die WP afrigter, so alles wys eintlik dat hulle die gunstelinge is. Maar ek weet ons is 'n span wat vir jaar nogals baie lekker saam gespeel het en daar's 'n lekker eenheid in die span, so ons is positief oor Saterdag. Ons span is definitief goed voorberei vir hierdie wedstryd. Ons weet dit gaan nie 'n maklike wedstryd enigstens wees nie. Ons weet interskool is 'n gelyke kans om te wen. En ek dink dit gaan oor die span wat die druk die dag die beste gaan hanteer. Maar ja, ek dink die gees in ons span is regtig lekker. Ons staan by mekaar, maak nie saak wat nie. Ons is goed voorberei en ons weet wat gedoen moet word. Ek het 'n goeie span die jaar agter my wat my back. Ons het baie hard geoefen en ek dink ons het 'n goeie kans vir Saterdag. Dit gaan 'n groot game wees. En ek het dit maar net gevat uit die statistieke uit wat Gim het 4 jaar laas gewen en om aan te sluit by hulle by hulle wendroogte sal hulle moet die wen en dan sal hulle moet inklim soos hulle nog nooit hulle lewe ingeklim het. Ons oefen al van einde laas jaar af en ons het deelgeneem aan die topskole kompetisie waar ons ook teen Girls High moes gespeel het en ons het gelukkig daar gewen. So ons hoop maar dat dieselfde gaan gebeur die naweek. Daar's baie ouens wat in hierdie skool tweede span gespeel het wat Springbokke geword het. En ja, wat ons 14-7 begin het en so self so opgewerk het en op die einde Springbokke geword het. Het gaan alles oor harde werk en etiek op die einde van die dag.